Die verkeerde verhuuringsagentskap kan ernstige gevolgen voor jou inhou. In hierdie video sal ons die gevare van ongeregistreerde en of onervare agentskappe met swak kwaliteit diens onthul. Agentskappe wat nie geregistreer is by die EAAB nie, mag onder andere nie die ondervinding en of opleiding hê om kwaliteit diens te bied nie. Slegte inspeksies, konflikte van belang en 'n gebrek aan opleiding om vervalste dokumente te herken is net enkele van die risiko's wat van belang is. Maak seker om 'n agentskap te kies wat op datum is met die nuutste wetgewing asook gefokus is om kwaliteit diens te bied om jou belange te beskerm. Kies 'n geregistreerde professionele verhuuringsagentskap met jare se ondervinding soos Rentalprop. Rentalprop is verseker die beste opsie vir die noordelike voorstede en omliggende gebiede in die Wes-Kaap. Kontak ons gerus om jou verhuuringsbehoeftes te bespreek.